Ek is Willie Marie. Ek was vir jare lank voltyds in bediening, alhoewel ek tans ook maar nog voltyds met die woord besig is. En ek het my opleiding in Stellenbosch gehad. Ek was lank betrokke by NG bediening en toe in die charismatiese bediening ook, maar op die oomblik is ek besig om my in te grawe in Paulus se briewe waar hy praat van die geheimenis wat Christus aan Paulus geopenbaar het. En op grond daarvan het ek 'n klomp bekers begin na vore bring waar die boodskap van Paulus duidelik na vore kom. Het jy geweet dat toe Jesus die beker ledig daar in die tuin, toe hy die Vader sê, jy kan nou maar die beker drink, het hy in daardie oomblik die hele wêreld se sondes op hom geneem. Johannes 16:8 sê, die Heilige Gees het gekom om die wêreld te oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Sonde, die krisis van sonde is die een wat nie glo nie. Toe die beker geledig is, toe is alle sondes vergewe. En hierdie beker sê, sondaars is vergewe. Maar hier staan ook ongelukkig, sondaars is verlore. Want al is jy vergewe, Johannes 16:9, as hulle nie glo nie. Wie glo, het die lewe. Maar wie nie glo nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5:12. So sondaars is verlore, al is hulle vergewe. Nou die ander kant, sê die teendeel. Die gelowige sondaar is verlos en vergewe. Die tronkbewaarder, toe hy in sy nood homself wou doodmaak, en Paulus sê, nee, moet jy nie doodmaak, ons het nie gevlug nie, ons is hier. Toe vraag hy, wat moet ek doen om gered te word? En dan Handelinge 16:31, die wonderlijke woorde, glo in Jesus Christus. Die oomblik toe hy glo in Jesus Christus, toe ontvang hy die ewige lewe. Toe word hy deel van God se plan. Van Efesiërs 1:4. Uitverkies voor die grondlegging van die wêreld. Dit was God se plan. En Godse plan is ook verder. Johannes 3:16. Ek wil hê dat die hele wêreld moet verlos word. Ek wil hê dat elkeen moet glo. Maar dat elkeen kan glo, gaan ek ook vir hom die geloof gee. As hy dit aanvaar, sal hy die mate van geloof ontvang wat vir hom die ewige lewe skenk, wat sal veroorsaak dat my seun in sy gees geplant word. En maak ek hom deur my seun, my kind, my seun en my dogter. Dankie Vader dat u plan in werking gestel is. Dat toe u aan die kruis die prys betaal het, deur die seun wat u gegee het, het u die reg gehad om kinders van uself te verwek. En dankie dat u in my lewe die seun kom plant het, dat ek kan deel wees van u hemelse plan, dat ek kan deel wees as kind van my hemelse Vader, deur Christus wat in my woon. Amen. Hierdie bekers is op 'n manier
iets wat die Vader op my pad geplaas het. Dat hierdie boodskap moet verder versprei. Ons het hier by die Boeremark 'n restaurant. En elke Saterdag dan drink mense uit hierdie bekers. Party deins nog al terug vir die boodskap. Ander neem dit af. Ander sê, dit praat met my. Op watter manier ook al. Ek glo, dit was God se plan wat hy vir my gegee het. Om oral, by elke geleentheid, die woord te versprei. Sommige het al van die bekers gekoop, want hulle wil die boodskap met hulle saamvat. Andere is bietjie sensitief of gevoelig daaroor, maar hoe dit ook al sê, die saak is in sy hande. Dit is die Gees wat oortuig. Net eendag is iemand dalk in 'n moeilike situasie en hy sê, ek is jou hoop. Dit staan op die beker. En dit beteken vir hom so baie. En hy koop die beker hier vir het saam huis toe. Maar al die bekers en al die boodskappe kom uit Paulus se briewe. Want Paulus se briewe is die evangelie van Christus aan my. En daarom wil ek gehoorsaam wees in dit wat ek glo die Vader op my pad geplaas het, om ook op so 'n manier die evangelie